sien. En die lappies wat al die jare hier langs ons gebly het, dit was nou so paar jaar terug in die jare se deur loop klop. Maar toe doen hulle nie eers kans gesien vir Harry toe direk terug. En toe nou so maandag toe sê vir Harry, dis nou tyd. So die twee is toe nou weg. Hakkie is gekom by die huis kom skoonmaak. En ek het geweet ons gaan nuwe mense langs aan kry. Maar ek het nie geweet hulle gaan weet so straat se naam nie. Onverwags. Kyk hoe net hoe lyk dit hier langs aan. Die ene son. Nou nie eers 'n ou blaartjie nie. Ek bly mos nou voorstel dat ons hoe sê hierdie langs aan plant, dan kan Daisy mos nou langs aan wei. Ag sy, dan het ou spekkies en eiers, dit is nou my hoenderhand en my vat. En dan het hulle ook bietjie meer spasie in die werf. Ag sy, die twee kan nie sonder mekaar nie. Vink en onkel Jander, die een net baarder is die ander. Sy, maar ek het nou self voorgestel dat ons Daisy se melk deel. Maar nee, hulle is alleen verstik in die kromore as om hier 'n plaas te geniet. Mooi gesê. Ek sou verstaan, hè?